16 Oktober 1758 is die geboortedag van Merriam-Webster, die vader van woordeboeke in Amerika. Webster was geniaal en hy is op 15-jarige ouderdom universiteit toe. Merriam-Webster se ma het hom geïnspireer tot 'n liefde vir lees en studeer. Skool was egter vir hom 'n groot teleurstelling en hy het sy lewe daaraan gewy om die opvoeding van die volgende generasie te verbeter deur die maak van goeie woordeboeke. Webster het sy taak as woordeboekmaker so ernstig opgeneem dat hy ter wille van 'n beter begrip van die herkoms van Engelse woorde 26 tale aangeleer het. Hieronder het getel Oud-Engels, Duits, Grieks, Latyn, Italiaans, Spaans, Frans, Hebreëus, Arabies en Sanskrit. Sanskrit is 'n baie ou Indiese taal waarin omtrent al die Europese tale en Afrikaans verwant is. Webster se woordeboeke is revolusionêr van aard. Hy het 'n Amerikaanse spelwyse gevestig, byvoorbeeld COLOR vir colour in plaas van die klassieke Engelse COLOUR. Center gespeld CENTER in plaas van die Engelse center CENTRE. Volgens hom was die Engelse spelling onnodig ingewikkeld. Hy wou ook nog ontslae raak van die slot e in woorde soos imagine, determine en genuine, maar daarvoor was daar te veel teenstand. Op Woordeboekdag moet ons 'n bietjie nadink oor die skoonheid en die waarde van woorde en woordeboeke. In die meeste van ons huise is daar net verouderde woordeboeke wat tot groot frustrasie lei, omdat dit wat gesoek word selde in die woordeboek is. 'n Belegging in 'n goeie hedendaagse woordeboek het blywende waarde. Belê gerus in jouself, jou kinders of jou kleinkinders en vervang daardie woordeboek wat jy van jou ouers of jou sibbes oorgeneem het. As jy nie weet wat 'n sibbe is nie, kry daardie nuwe woordeboek. Aanlyn woordeboeke word gereeld opgedateer en intekening op hierdie woordeboeke, soos die aanlyn WAT, is baie billik. Vier Woordeboekdag op die regte manier. Leer vandag 'n nuwe woord uit jou nuwe woordeboek.